So in hierdie vraag moet julle aandui hoekom die stelling wat gegee is verkeerd is. Nou as jy na die stelling kyk, sal jy sien die eerste gedeelte van hierdie stelling is korrek. Indien investeerders vertroue toeneem, met ander woorde besighede is meer optimisties oor die toekoms, hulle bou meer fabrieke, skep meer masjinerie, is daar wel 'n toename in ons autonome besteding in die ekonomie. Waar die vraag verkeerd is, is om te sê dat dit 'n beweging langs die IS-kromme veroorsaak, 'n afwaartse beweging. Wat in der waarheid gebeur is, hierdie kromme verskuif na regs. En die rede is dat dit hierdie is 'n eksogene veranderlike. So met ander woorde, teen elke rentekoerspyl is die vlak van investeringsbesteding nou hoër en daarom is die vlak van produksie en inkome ook hoër.